Goeiemôre my geliefdes. Hierdie Sondag, die 32ste van die gewone tyd van die jaar, herinner ons van die grootgawe van die Heilige Gees, wysheid. En Sondag, die dag wat die Here gemaak het, deur sy opstanding uit die dode, bring ons almal bymekaar in ons kerke, as dit moontlik is, in die woord, waarna toe ons luister almal, en in die sakrament, waarmee ons gevoed word. En as jy die tyd 'n kans het vandag, om die Heilige Mis by te woon, ons bid saam met u almal, dat u geestelik gevoed sal word, deur Jesus se lewegewende liggaam en bloed. Ons begin nou in die naam van die Vader, en van die Seun, en van die Heilige Gees. Die genade van onze Here, Jesus Christus, die liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Gees, wees met u almal. Ja, waar is in hierdie oomblik, laat ons voor die Here, ons sondes bely, ons vra genade en vergifnis. Jesus, u het gekom om sondaars tot u te keer. Here, ontferm u oor ons. Jesus, deur die dood en opstanding, bring u nuwe lewe vir ons in die Gees. Christus, ontferm u oor ons. Jesus, die het die Heilige Gees met u Vader oor ons gestuur. Here, ontferm u oor ons. Mag die almagtige God ons genadig wees, ons sondes vergewe en ons na die ewige lewe lei. Amen. Laat ons bid. God van krag en genade, behoed ons teen alle skade. Gee ons vryheid van gees en gesondheid en verstand en liggaam om u taak op aarde te kan verrig. Deur onze Here Jesus Christus, u Seun, wat met u Vader in die eenheid van die Heilige Gees leef en heers, een God tot in ewigheid. Amen. Dierbares, vandag lees ons uit die wysheid van Salomo, hoofstuk 6, van 12 tot 16. Dit skep vir ons die agtergrond van die evangelietekst waarvan ons vandag lees. Die wysheid word gevind deur wie haar soek. En ons hoor in die evangelie van die 2 meisies, die 10 meisies, 5 van hulle was wys, die wysheid. En dan nog 'n opmerking. Ons wil hê, broers, dat julle nie ons onkundig moet wees oor wat met die ontslapenis gaan gebeur nie, sê Paulus in die tweede skriflesing uit 1 Tessalonisense 4, hoofstuk 4 van 13 tot 18. En hier hoor ons die woord onkundigheid. Dit gaan oor 'n gebrek aan inligting, kundigheid. Maar die Beetpsalm praat met ons van die ware wysheid. Waar begin hierdie wysheid waarvan Jesus praat? Begin nie hier nie, begin hier in die hart. Soos die woord van wysheid gesê het, hulle wat die wysheid lief het, sal die wysheid vind. En dus sê die Beetpsalm, wat 63 is, God, U is my God, my hele hart dors na U. En ek dink baie keer met hierdie woorde aan hulle, ons ontslape broers en susters, wat deur daardie proses van die suiwering gaan. Dis seker hulle gebed. God, U is my God, my hele hart dors na U. Na U verlang ek, my hele hart dors na U, my liggaam smag na U, soos 'n dor in droë land sonder water.
Laat ons dan hoor wat sê Jesus vir ons. Die evangelie volgens Mattheus hoofstuk 25 van vers 1. Mag die Here met u wees. Ons lees vooruit die evangelie volgens Mattheus. Alle eer aan u, Here. Jesus het in hierdie gelykenis met sy disippels gepraat. Dan sal dit met die koninkryk van die hemel gaan, soos met 10 meisies, wat hulle lampe gevat het, om die bruidegom te gaan inwag, tegemoet. 5 van hulle was onverstandig, en 5 was verstandig. Die onverstandiges het hulle lampe gevat, maar nie ekstra olie saam met hulle saamgeneem nie. Terwyl die verstandiges saam met hulle lampe ook nog olie in houers geneem het. En toe die bruidegom lank wegbly, het hulle almal vaak geword en aan die slaap geraak. In die middel van die nag was daar 'n geroep: hier kom die bruidegom, gaan hom tegemoet. Toe staan al die meisies op en maak hulle lampe weg. Die onverstandiges sê toe vir die verstandiges: geef ons van julle olie, want ons lampe gaan dood. Maar die verstandiges antwoord: nee, daar is nie genoeg vir ons en vir julle nie. Gaan liewer winkel toe en koop vir julle olie. Terwyl die onverstandiges olie gaan koop het, het die bruidegom gekom. Die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruiloft toe, en die deur is gesluit. Later kom die ander meisies ook daar aan en roep: hier, maak vir ons oop. Maar die bruidegom antwoord: ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waak dan, omdat julle nie weet op watter dag en uur dit sal gebeur nie. Die evangelie van die Here. Lof aan die Here Jesus Christus. Die wysheid. Wat is die wysheid? Die woord hier is verstandig en onverstandig. Maar hierdie wysheid is veel meer as kennis, inligting, is iets van die hart. Wat beteken dit om wys te wees? Die wysheid wat die Heilige Gees vir ons gee. Vandag hoor ons Jesus praat weer van 'n bruilofsfees. Die keer, hy sê vir ons, is dit 'n waarskuwing? Is dit 'n herinnering? Is dit 'n uitnodiging? Wees gereed, sê hy. Want jy weet nie, ek weet nie, die dag of die uur. Maar ek moet gereed wees, jy moet gereed wees. En wat soek hy? 'n lamp wat brandend is? Die groot leraars in die kerk in die eerste jare, die eerste eeue van die kerk, verduidelik jy die olie as die werk van liefdadigheid, liefde, meegevoel, die manier hoe ons met ons naaste leef, na hulle uitreik, die liefde. Maar Jesus praat ook van hierdie verstandigheid, of soos Jesus skriflesing gesê het, wysheid, hierdie gawe van die Gees. Wat is hierdie wysheid? Is 'n innerlike kennis wat jy in jou hart het van die Here jou God. Of soos Paulus praat in die tweede skriflesing, is die hoop wat hy vir ons gee, die hoop. Ek ken my herde, ek ken my Here, ek weet ek sal nooit alleen stap nie. Of as jy man en vrou is, ons ken ons herde, ons ken ons Here, ons weet dat saam, ons sal nooit sonder die Here wees nie. Is daai innerlike kennis, wat die vrugte is, van 'n eensgesindheid
wat ontwikkel en groei het. Daai eenheid wat oor die jare gegroei het, ontwikkel het, rondom die teenwoordigheid van die Here in jou lewe. Jy weet, jy kan alles in sy hande laat staan, oordra, in sy hande oorgee. Dis daai innerlike hoop. Dis 'n gawe van die Gees, want die Gees bly in jou, hy bly in my. Ons is tempels van die Gees. So hierdie meisies, 5 van hulle was wys, kundig. Hulle het daardie innerlike kennis gehad, dat hulle God is altyd met hulle. Hulle is nooit alleen nie. En dis was hulle altyd gereed. Gereed om sy wil te doen, sy werke te doen, om dit uit te leef wat hy van hulle vra. En hulle was gereed in daai oomblik, wanneer die bruidegom opgedaag het en gesê, kom, dis nou tyd. Jy sal ook deel van die bruilofsfees wees. En die onverstandiges, wie was hulle? Miskien baie keer is ek ook een van daai onverstandiges, met al hierdie bekommernisse en aardse verlange en al hierdie dinge wat ek begeer en wil hê, of daai harde hart en ek sien nie meer die Here nie, maar ek sien net daardie een wat ek wil nie meer sien nie, wat ek kan nie vergewe nie. Maar die Gees, hy kan jou hernie, hy kan ons almal hernie, hy gee vir ons net almal daai nuwe harte waarin ons vind daai innerlike genootskap, eenwording, saamleef met die Here wat in ons is en rondom ons is. Paus Franciscus in sy jongste encyclic Fratelli Tutti, ons is almal broers en susters, in paragraaf 48 praat van 'n kwaliteit van luister. Hy sê, in ons wêreld, ons is so besig. En dit wat ons so besig maak, is dat ons wil al hierdie kennis kry op die selfoon, ons lees die jongste nuus, ons lees die jongste pratery van die mense, ons wil almal op hoogte wees. Maar hy sê, hierdie wysheid van die Here, dit kom net wanneer jy jouself stil maak en jy luister. Jy luister jou Here, die belangrikheid van die woord, maar jy luister ook mekaar. En hy gee vir ons die voorbeeld van die heilige Franciscus van Assisi, wat die Here se stem geluister het in die armes en die behoeftiges, en die Here daar ontmoet het. Wat die Here se stem geluister het in die mense wat raad gee, en wat die Here se stem gehoor het in die natuur, toe hy homself stil gemaak het en die wonderbaarlike werke van die Here beskou het. En hy het homself van sy leeg gemaak, sodat die Here hom kan volmaak met die gawes van sy Gees, deur ons naaste in sy woord, deur die natuur en in gebed. Dierbares, dink aan hierdie woorde van Paus Franciscus, en hy sê, dis sy wens, sy verlange, dat hierdie saad, wat die heilige Franciscus van Assisi geplant het, vandag in ons harte, in ons gemeentes, in jou gesinne, ook vrugte sal dra. Met hierdie paar woorde, kom ons bid saam, hierdie pragtige woorde van die Beetpsalm. God, U is my God, na U verlang ek. My hele hart dors na U. My liggaam smag na U, soos 'n droë land sonder water. Daarom vestig ek my aandag op U in die tempel, om U mag en die heiligheid te aanskou.
U liefde is meer werd as die lewe. My lippe sal U roem besing. So sal ek U my lewe lank, my lewe deurlang dank, met hande omhoog U naam prys, soos met 'n kossoorte van 'n feesmaal sal U my versadig en my lippe vol vreugde sal U loof. Wil jy weet die feesmaal? As ek aan U dink op my bed, deur die nagtelike ure oor U pyns, onthou ek dat U my hulp is. Lê ek veilig in die skadu van U vleuels. Dierbares, ek bid vir julle almal, bid ook vir my. In hierdie naweek is ek in die Appington gebied besig met die toediening van die sakrament van die vormsel. Saterdag aan in Babelelo, Sondagoggend eers in Cessborough en dan by St. Augustine self. Bid vir ons jong mense wat hulle harte vir die Here gee, dat hierdie saad wat Francis van Assisi geplant het, om onsself leeg te maak, sodat die Here ons vol kan maak met sy geestelike gawes, dat hierdie saad vrugte in hulle sal dra. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daglikse brood en vergeef ons ons skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heiligheid tot in alle ewigheid. Amen. O Moeder Maria, U was vol met die wysheid van die Gees. Wees gegroet, Maria, vol genade. Die Here is met U, geseënd is U onder die vroue, en geseënd is Jesus, die vrug van die skoot. Heilige Maria, Moeder van God, bid vir ons sondaars, nou en in die uur van ons dood. Amen. Mag die Here met U wees. Geseën sy die naam van die Here, nou en vir altyd. Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het. Mag die almagtige God U seën, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. 'n geseënde, genadevolle Sondag vir die almal.